Môre julle, vandag wil ek gou vir julle 'n dingetjie wys. Ons het 'n ou groot Blackstone enjin gekoop. Alternator, generator, 8 silinder. Hierdie ouetjie moet seker 16 20 ton se kant toe weeg. Ons het die ouetjie nie net hier, hy het nie van self hier ingekom nie. Ons het hom met block and tackles, jacks, rollertjies, hollow bars en enigiets gevat om die ouetjie hierso te kry. So ek gaan vir julle die videoetjie maak om vir julle te wys hoe hierdie ou Blackstone, Lister Blackstone enjin hier ingekom het. So kom ons maak vir julle 'n videoetjie en dan wys ek vir julle hoe het hy hier gekom. Right, reg. Right, reg julle, ons Blackstone enjintjie het gekom. 8 silindertjie. Lyk dit met die ouetjie is so 7 meter lank. Hy weeg so 'n bietjie meer as wat ons gedink het. So kom ons kyk. Elkeen van daai gauges daar bo is vir 'n silinder. 1 2 3 4 5 6 7 8. Tel ek nou reg? Kom ons kyk weer. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ja. Dis reg. Daar is hy, Blackstone Lister. So hierdie is 'n 350 kVA. Gaan vir julle 'n plaatjie wys. Hy druk bietjie die pype wat Gary hier opgesit het plat. So ons sit nou bietjie dikker asstale. Julle kyk hoe hy hierdie pypies gedruk hier aan die onderkant. Dis 'n bietjie 'n gewiggie. So ons plan is nou om hom hier te kry en daar in te sit. Right, reg. Gary, ou Gary. Hier's nou 'n bietjie 'n foutjie. Hierdie ding staan, moet radiator na die cap toe gaan as ons reverse, laat ons hom kan net so in die lengte kry. Ons het plek, ons gaan kan reverse en dit. So die plan, ons gaan hom nou net aflaai, lorry omdraai en dan gaan lorry van die kant af kom. Oplaai, ek gaan nou 'n laaigraaf kry dat hierdie kant kan optel en dan vat ons hom die kant toe. Right, reg. Julle, hier's nou 'n fancy pants lorry. Sy tailboard was hier gewees en check nou daar. Hy trek sy hele wiele vorentoe. En dan het hy 'n skenierpunt daar aan die voorkant en dan gooi hierdie ding heeltemal so. En dan gaan die een hier afhardloop met spoed in daai rigting. En hier het ons al weer vir haar band en ek wil vir julle wys. Die ou wat sulke smart goed het is Gary, ou Gary, Gary Miller van Bethlehem. En hy het vir my die enjintjie kom aflaai, want ons is nou gatvol gesukkel laat die, ek wil nie sê oor die reën nie, ek wil dit nie sê nie, maar wat ek wil sê is, ons hardloop die klein generatortjie te lank om batteries te laai vir die fabriek. So 'n bietjie 'n probleem, maar daar gaan hy, ons gaan hom nou aflaai. Right julle, nou gaan hierdie wa aan daai kant oplig en dan gaan sy gat sak en dan gaan die ding begin agteruit. So daai ketting daar hou hom nou vas. Daar's 'n winch aan die voorkant en kyk daar. Daar sak hy. En dan gaan die ding nou stadig reverse. Jesus. Dit is so lekker as hy die regte tools het, hè? Daar gaan hy. Lekker man. Ons moet net kyk laat die aste nie rol nie. So die lede hou net elke as vas. Ek dink hierdie lid staan aan die ander kant. Jep, hy staan daar. En hier gaan hy maklik, word hierdie reuse enjin generator afgelaai. Daar is hy. Ja, Gary, hulle ken hulle werk. Daai lid moet vashou aan die ander kant. Hy moenie rol nie. Hy moenie rol nie. Oh wel, daar ry die ouens en die generator is nog nie daar nie. En wel, hulle het my gelos met die generator in die middel van die pad. Hulle mense het partykeer die regte tools en goeders en ek vra, laai vir my die generator met die radiator na die lorry se cab toe, sodat as hy aflaai, die generator gedeelte, hierdie gedeelte, net daarin kan steek. En naïef soos ek is, dink ek, kom ons laai hom af, die lorry gaan ons nou omry die kant toe, laai hom, en dan kom die lorry hierdie kant toe. Wel, die ouens wil dit nie doen nie. So, ons kan 'n plannetjie maak. Gelukkig het ons die generator hierso, so ons gaan nou 'n plannetjie maak om homself in te sit. Al wat 'n man het is sy naam. So as jy sê iets, jy gaan vir iemand iets doen en jy doen dit nie, dan byt dit vir jou. Laat dit vir julle 'n les wees. Right, reg.